Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. Kan julle glo ons is alweer aan die einde van nog 'n week, né? Nee. Maar ons kan elke keer terugkyk en ons kan net vir God alle eer en lof gee dat ons hier nog 'n week gedra is. En so gepraat van dra. In Galasiërs 6 vers 2 staan daar: dra mekaar se laste en vervul so die wet van God. Nou kind van God, ek het 'n baie interessante gesprek gehad met 'n leier van my. En sy het vir my gesê dat om mekaar se laste te dra beteken nie om mekaar se laste te vat nie. Dit het my 'n eye-opener gegee, want hoeveel keer in ons lewens vat ons nie eintlik mense se laste op ons nie. En in plaas van om hulle te help om dit te dra, te ondersteun en saam met hulle die pad te stap, vat ons dit op ons. En op die ou einde van die dag sit ons met meer bagasie as wat ons gehad het, want ons vat ander se bagasie, waar ons eintlik saam met hulle moet stap, saam met hulle hierdie pad moet loop, vir hulle bid, vir hulle 'n ondersteuningsnetwerk kan wees. En dan is daar ook ongelukkig mense wat hierdie vers vat en dit so draai, dit sê, okay, dra mekaar se laste, hier is my laste, hier is my rekeninge, hier is my situasie. Die Bybel sê ons dra mekaar se laste, en hulle dan hierdie verwagting, nou moet mense wat dalk in 'n ander klas is met finansies, moet nou vir hulle sorg. En kind van God, dit is glad nie hoe dit werk nie. Wat dit sê met dra mekaar se laste is om mekaar te ondersteun. As jy vir iemand 'n helpende hand kan gee aangaande finansies, dan is dit wat jy kan doen. As jy gelei voel om vir iemand kredietware te koop, dan doen jy dit. Maar dit sê nie, jy moet alles op jou vat, rekeninge betaal, vir daai mense sorg nie. Nee, dit sê ondersteun mekaar, dra mekaar se laste, nie vat mekaar se laste nie. Ek wil net graag dit met julle gedeel het vandag, want ons is regtig baie keer so geneig om 'n vers mis te lees, en dis hoekom toe ek en my leier hierdie gesprek het, toe sê ek, sjoe, dit is 'n woord wat ek glo, ek kan vat, en onder leiding van die Heilige Gees, kan ek dit bring vir mense wat dalk net hierdie bemoediging nodig het, wat dalk nou al op so 'n plek is, wat voel, hulle moet vir mense sorg, hulle moet alles vir mense betaal, en hulle moet basies hulle self tekort kom, en daai mense se las op hulle vat, waar dit eintlik nie so is nie, waar dit is, ondersteun hulle, wees daar vir hulle, waar jy kan help, help jy, dra mekaar se laste, nie vat mekaar se laste nie. Dankie Here, dat ek die voorreg het, om gelei te kan word deur die Heilige Gees, en hierdie woord te kan bring, vir my Boeta en Sissa. Vader, ek bid, waarvan hierdie mense is, wat die verkeerde idee het, van om mekaar se laste te vat, en nie mekaar se laste te dra nie, bid ek, dat hulle gevul sal wees met wysheid en kennis, om hierdie vers reg te interpreteer, en hierdie vers te vat, liewe Here, en ander te kan ondersteun, en te kan 'n skouer wees vir hulle, en dan die mense wat hierdie vers uit konteks vat, en verwag dat ander mense moet vir hulle sorg, ander mense moet alles waarmee hulle sukkel op hulle vat, en op die ou einde van die dag, dra daai mense swaarder, as wat die dra, bid ek Here, dat hulle ook gevul sal wees met die wysheid, en die insig, liewe Here, om te kan weet, die arbeider is sy loon werd, en as ek van my kant af doen wat ek kan, sal God vir my deurkom. Dis 'n belofte in die woord van Jesus, en ons sê vir U dankie daarvoor, in die kosbare naam. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n baie lekker naweek hê, kyk mooi na julleself, en onthou Jesus het julle baie lief. Totsiens julle.